Ons sal wel 'n spesiale beroep op u doen in hierdie tyd wat ons in lockdown is. Soos u weet, is kerke toe en dit beteken dat ons nie noodwendig die inkomste kry wat hierdie dienste moontlik maak nie. So ons wil vra of u ons kan help op die volgende manier. Elke keer as jy 'n video kyk of 'n uitsending kyk of jy dalk vir ons 'n R10 liefdesoffer kan doen deur SnapScan, Zapper of jy kan op ons app gaan deur enige van die platforms. Dit gaan maak dat hierdie diens kan aanhou uitgaan en mense se lewens impak. Baie dankie vir die van u wat alreeds gee en alreeds bydra. U goeie werk en u bydraes maak dit moontlik dat mense se lewens verander word. Baie baie dankie. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. En ons is hier in die Ou Testament besig om te kyk na hoe Isak sy vrou gekry het, hoe die slavin gegaan, of die slaaf gegaan het en Rebekka ontmoet het by die put en baie gepraat het oor wie Abraham is en wie Isak is en alles vertel het vir haar paale en alles en nou met Rebekka besluit, gaan sy saam. Kom ons kyk, wat sê sy? Genesis 24:58. Hulle het Rebekka laat kom en vir haar gevra, wil jy nou al saam met hierdie man weggaan? En sy het geantwoord, baie graag. Dis een mooie ding hierdie. Kom ek vertel jou wat hier gebeur, is eintlik die Heilige Gees, wat vir jou vertel in jou hart, wie is God, wie is die Vader, wie is Abraham en wie is Isak, wie is God die Vader en wie is sy Seun Jesus, en hoe Jesus die erfgenaam is van alles, en hoe Jesus jou lief het, en hoe Jesus vir jou wonderlike goed kan doen. En die slaaf, wat die simboliek van die helper van die Heilige Gees is, vertel jou al die goed, maar dan kom die vraag, wat gaan jy doen met alles wat God in jou hart sê en doen? Hy nooi jou, kom nou na my toe, gee jou lewe vir my, kom saam met hierdie man, hierdie Heilige Gees nou na my toe, en nou moet jy antwoord. Wat het Rebekka geantwoord? Baie graag. Hoekom sê jy ook nie vandag vir die Here? Here, ek wil baie graag u kind wees. Ek wil baie graag u bruid wees. Ek wil baie graag deel van u koninkryk. Ek wil baie graag hê u moet my vader wees. Ek wil baie graag deel wees van u kerk. Jy moet dit antwoord. Jy is dit nie outomaties nie. Jy het 'n keuse. Die Heilige Gees kom en sê, wat gaan jou antwoord wees? Wil jy kom of wil jy bly? Ek wil weet, ek weet wat ek sê. Ek sê baie graag. Ek wil by die Vader wees. Ek soek Jesus. Ek wil die bruid wees, die kerk wees van Jesus Christus. Kom bid dit saam met my. Hemelse Vader, u vra elke mens, wil jy saam met my leef? Wil jy saam met my kom? Wil jy jou lewe vir my gee? En elkeen van ons word deur die Heilige Gees oortuig van sonde, oordeel en geregtigheid. Elkeen van ons word deur die Heilige Gees genooi na 'n verhouding toe met Jesus. En die vraag is, wat antwoord ons? En Here, saam met soveel mense wat vanoggend saam luister en kyk, sê ons baie graag, ek wil u kind wees, volgeling wees van Jesus Christus. Dankie daarvoor, dankie vir die liefde, dankie vir die uitnodiging. In Jesus naam, amen. Ek wil jou nooi, volg môre se dienste ook, op al die platforms, kan jy het kyk, op ons app, en Facebook, en YouTube, volg die dienste, en bly in ons reeks hier by Lewenssentrum. Goed gaan, sien jou weer.